So baie vrouens wat so lê. Naweek het hulle moeg. Hulle lê soos Gino kan jy oop. Lê Gino. So baie vrouens wat soos Gino vandag lê. I feel it in my chest. Lekker lê Gino. Oop blister. Man Gino, jy kan mos nie so met jou goed speel nie. Ons wil net 'n lekker ballon om vir Gino 'n ding of 2 te wys. Slaap pas. Dis Gino dan dood, wat gaat hier? Wat is Gino dan dood? Wat kom aan Gino? Nee, jy kan die ons so vaslaat. Kan het waar wees? Wat kan? Is Gino dood? Huh? Gino? Gino? Los hoor. Hij is op. Die moeg is Gino, dat is van over een zaansloop gewoon hardloop. Hardloop weer rond zaans. Je laat Gino is moeg geploeg. Dat is nog wanneer ik achtervrouw aan hardloop. Alle giswa. Kiem Gino op balzak lee. Dat is nog wanneer ik achtervrouw aan hardloop. Heel nacht. Wacht, ons kijk naar Gino. Gino, kijk naar die. Gino.